Die skepping is besig om te verander. Die seisoene is besig om te verander. En dan as jy jouself nou daar buite in die skepping plaas en vir 'n oomblik in stilte en met eerbied, ontzag en verwondering, met baie respek en liefde stil word, dan weet jy dat daar hierdie hoër hand, hierdie skepper is wat in beheer is en wat sorg en wat voorsien. En wat in beheer is van hierdie veranderinge wat kom en die reg maak na die lente en die somer wat kom. Ek nooi jou uit om hierdie week vir 'n oomblik stil te word in die skepping. Om met eerbied God te aanbid, want God is die een wat vir hierdie sorg. En dan jouself ook binne in hierdie skepping te sien en te plaas. Dat jy weet jy nie eintlik los staan van die skepping en die natuur nie. Maar dat dit juis deur hierdie skepping is, deur hierdie natuur, deur hierdie wonderlike gebeurtenisse in die skepping wat God met jou praat en wat God vir jou sê dat God hier is en sorg. En dat dit wat gebeur uit God se hand uitkom. Mag jy vandag en hierdie week leef met daardie bewustheid dat jy stil word vir 'n oomblik, want God is hier en God kommunikeer met ons. En dat jy ook daardie liefde van God sal ervaar vanuit die skepping, waar God besig is om met ons te kommunikeer en vir ons te sê, ek is die een wat hierin beheer is, ek is die een wat sorg, ek is die een wat jou versorg. Mag jy dit vandag hierdie week ook so ervaar. Wanneer jy in die skepping is, wanneer jy vir die skepping kyk, wanneer jy met verwondering staan, dat jy sal weet, God is die een wat hier sorg. God is die een wat vir jou sorg.